Petrus wil hier die kostbare geloof wat God aan hom gegee het, aan elke persoon wat het aanvaar het, wil Petrus duidelijk maak wat hier die kostbare geloof beteken. Wat ons ontvang het dier geloof en gerechtigheid van God. Hy sê, kostbare geloof, as ons verkry het, dier die gerechtigheid van onze God en zaligmaker Jezus Christus. Nou hier die geloof is die woord pistis, wat ek gesê het, die woord, die recht, of die geloof wat jou in staat stel om wonderwerke te kan doen als gevolg van gerechtigheid wat in jou leven bewerkstellig is. As ook die bonatuurlijke wonders wat in jou leven van toepassing kan wees, als ook wat, dit wat voor jou bestem is wanneer jy ontdek het wat jy mee toebedeel is. Right, so wanneer jy ontdek waarmee jy toebedeel is, is jy in staat om bonatuurlijke wonderwerke namens God te kan laat plaasvind. Oké, okay, gerechtigheid van God, soos wat ons gesê het, God het alleen recht op jou leven, gebaseerd op die feit, dat hij sy gerechtigheid door genade aan jou geskenk het, en jy diezelfde gerechtigheid besit as wat God besit het, en hij het die recht, zodat sy recht uitgevoer kan word door jou leven, omdat jij aan hom behoort, en hij alleen recht op jou leven het. Alright. So as ons toelaat dat iemand die gerechtigheid van God in ons leven bevraagteken, dan verraai ons eindelijk die recht wat God het ons op ons leven en ons gee iemand anders die recht om beheer op my leven te, oor my leven te neem. Alright, so God het alleen recht omdat hij sy gerechtigheid aan mij geskenk het door genade. En daarom het hy alleen recht op my leven. En ons gesê, Paul Petrus wil hier die kennis, wil hy uitdra en oordra wat hier die kennis behels, wat ons ontvang het van God self. Die kennis, en hier die kennis het ek gesê, die twee woorde, epignosis en gnosis, die kennis, epignosis is die kennis wat jy ontvang, wat misleiding uit die weg het ruim. So jy sal nie weer misleid kan word nie, as ook om deelname te hê met die persoon of die object in wie jy geloof het. Dit is vers 2. Right? En dan die ander een van die kennis van vers 3 is die woord gnosis, of vers 5 is net gnosis. Dit is deelname van die kennis als gevolg van experimentering wat jy laat plaasvind het, waar jy God op die proef gestel het, en die kennis op die proef gestel het, en die inlichting wat jy gekry het op die proef gestel het, dit getoets het, en bevind het dat dit die waarheid is. En gebaseer op dit, moet ons toelaat dat niemand weer die gerechtigheid van God in ons leven bevraagteken. Nou sê immers sy goddelike kracht, ek wil jou graag naar die Engelse woord wat hy sê, kom ons lees net vers 3, hy sê, immers sy goddelike kracht het ons alles geskenk wat tot die leven en godsvrug dien door die kennis van hom wat ons geroep het door sy heerlijkheid en deeg. Ek wil vir jy graag, terwijl ek vir die Engels lees, volg my daar in Afrikaans en sien hoe dat die Engels een bykie verskil. Die Engels, die Afrikaans sê immers, die Engels sê according, met ander woorde, in ooreenstemming, according, met in ooreenstemming, according as his divine power has given unto us all things that pertain into life and godliness. Kan jy sien die verskil? Lewe en godsvrug, sê die Afrikaans, die Engels sê unto life and godliness, met ander woorde, goddelikheid. Dis 'n groot verskil. Unto life and godliness through the knowledge of him that have called us unto glory and to virtue. Sien jy wat die Afrikaans sê, glory and virtue, die Afrikaans sê heerlijkheid en deeg. Kan jy sien, dit is, met ander woorde, hy sê according as his divine power, met in ooreenstemming met sy goddelike kracht. En as dit in ooreenstemming is, wat is dit in ooreenstemming? Ek het ontvang wat ooreenstem met sy kracht.
in ooreenstemming met sy goddelike krag, het ons alles ontvang. Right? In ooreenstemming met sy goddelike krag het ons alles ontvang wat tot lewe en godsvrug dien, wat to life and godliness, wat tot lewe en goddelikheid dien, deur die kennis van hom. Met ander, ek het kennis opgedoen, ek verstaan wat God vir my gesê het, ek verstaan hierdie kennis dat ek deelname aan God kan hê. En hierdie kennis wat ek het, het my in staat gestel, dat soos wat sy goddelike krag my bemagtig het, het ek dieselfde goddelike krag. Het ek dieselfde goddelike krag wat in die lewe van toepassing is en op goddelikheid gebaseer is. Amen. En hy het ons geroep deur daardie kennis. He called us and have called us to glory and virtue. Met ander, hy het ons op gelyke voet van homself, op gelyke krag van homself, het hy ons alles toebedeel om ons tot heerlikheid en deeg te roep. En hierdie deeg is nie deeg nie, dis virtue. Dis 'n ander woord. Ander woorde, God het ons alles gegee of alles geskenk wat God self het. Op gelyke voet met sy eie goddelike krag in ooreenstemming met sy goddelike krag. Met ander woorde, wat God het, het hy aan jou toebedeel in ooreenstemming met sy goddelike krag, het hy ons alles mee toebedeel wat tot Gods vrug lei of tot lewe en Gods vrug lei. En dit is die roeping waarmee hy ons geroep het, dat ons dit deel van ons lewe kan hê. In ooreenstemming met sy goddelike krag is ons alles geskenk wat tot lewe en goddelikheid dien en toegewyd aan God ooreenkomstig met sy heiligheid wat by hom pas. Met ander woorde, God het ons toebedeel met alles wat aan homself behoort, met dieselfde heiligheid wat aan hom behoort. Hy het ons sy eie geregtigheid gegee. Hy het ons met sy eie goddelike krag gegee en met dieselfde volheid wat aan hom behoort, het hy ons mee bemagtig. Annelie, met en hierdie toegewing of hierdie genade wat hy ons gegee het, is in ooreenstemming met die heiligheid wat by hom pas. Wat ons geroep het tot heerlikheid en deeg, of heerlikheid en virtue, glory and virtue, en hierdie heerlikheid, luister baie mooi, is die woord doxa, wat die mense gebruik, doxa. Ons het doxa deia en ons het baie mense wat hierdie woord gebruik. Doxa is die woord heerlikheid. En hierdie heerlikheid is die erkenning van God se kant aan 'n persoon wat Christus aanvaar het, wie hy en hoe hy is, en dat God homself aan hierdie persoon sal bekend maak soos wat God is. Alright? Met ander woorde, God het jou erken, God het erkenning gegee dat jy aan hom behoort, en in hierdie erkenning sal God homself aan jou openbaar hoe dat God self is. Dis die heerlikheid. Met ander woorde, God in my, die hoop van die heerlikheid. As ek nou na Kolossense 1 vers 27 toe kan gaan. God in my, die hoop van die heerlikheid. En hierdie heerlikheid is dieselfde heerlikheid wat God in erkenning geneem het die oomblik toe jy Christus aangeneem het en hy homself aan jou bekend sal stel met dieselfde heerlikheid as wat God self het. Ok, hierdie woord deeg of virtue is die Griekse woord arete, wat vir God aangenaam en aanvaarbaar is, die grootheid van God wat deur verlossing geopenbaar word, 'n uitstaande en 'n perfektheid wat perfek gemaak is in morele waarde en wat uitstaan vir God
en geopenbaar is en aanvaar is deur die persoon wat die evangelie aanvaar het, 'n hele mond vol. Alright? Met ander woorde, God het vir jou 'n uitstaande perfectie bewerkstellig in Christus Jesus, as jy dit aanvaar. Annelie, hoor jy wat ek sê? Met ander woorde, God het jou 'n uitstaande perfecte toestand in Christus gegee, as jy dit aanvaar, en niemand, of jy moet nie toelaat, dat iemand hier die toestand van jou beïnvloed nie. Is daar iets wat ek mis daar? Oké. Waardeur hy ons die grootste en kostbare beloftes geskenk het, sodat julle daardeur deelgenote kan word van die goddelike natuur, nadat julle die verdorwenheid ontvlug het, wat deur begeerlikheid in die wêreld is. Oké. Hierdie grootste beloftes is die publieke aankondiging wat vir jou aangebied word, soos wat God jou sien, en soos wat God wil hê, jy moet optree. Soos wat God jou sien, en soos wat God wil hê, jy moet optree, om te kan wees, soos wat hy jou bepaal het. Hierdie beloftes wat hy gemaak het. Hy het beloftes gemaak, wat hy wil hê, jy moet optree, soos wat hy bepaal het, jy moet wees, en wat jy sal wees. Alright? En deelgenote, hierdie is 'n Engelse woord, partykers, koinos, deelname algemeen bekend geword het, deelname wat algemeen bekend geword het, en liefdevolle deelname in gemeenskap met die natuur wat God self het, sodat jy die goddelike natuur deel van jou lewe kan maak. Dit kan niemand weer die goddelike natuur beïnvloed nie. Niemand kan dit weer benadeel nie. Niemand kan dit weer laat sleg raak, as ek het so kan, niemand kan dit weer laat verlore gaan nie, dit is Godse natuur wat deel van jou leven geword het, op sy eie standaard, soos wat hy dit geskenk het, hoe dit moet wees toe jou man vaar het. Jo, so God wil hê, jy moet precies verstaan, of Petrus wil hê, jy moet precies verstaan, wat hier die kostbare beloftes is, wat God gegee het, sodat daar nooit weer vertwyfeling in jou leven sal staan nie, maar dat hy jou ook sal, hy wil jou ook aanmoedig, of aanhelp, om te kan experimenteer, en uit te waag wat God beloof het, jy is, en wat jy sal wees, om dit op die proef te stel, sodat dit een werkelijkheid in jou leven sal word, en niemand jou weer ooit die spoor af kan laat bijster raak nie, die spoor kan laat bijster raak nie. En die goddelike natuur is die woord phosis, wat soos wat Godse natuur is, so sal jou natuur wees, as jy dit aanvaar het. Te God het dit so bepaal, dat dit so moet wees, en die verdorwenheid te ontvlug wat in die wêreld is, en hierdie is 'n belangrike ding, hierdie verdorwenheid te ontvlug, is die verdorwenheid wat mense met 'n skewe of 'n bederfde gees of gesindheid jou probeer beïnvloed. Hierdie verdorwenheid is mense wat 'n verdorwe of 'n verwronge idee in sy eie gees mens het of in sy siel het, en hy wil daar die verwronge idees probeer oordra aan jou, en God het toegelaat dat jy dit kan ontvlug deur in Christus Jesus gesetel te wees. Alright? So die verwronge idee van godsdienst of kerkinsig of wat mense ook al sê, jy moet doen om by God te pas, het God gesê, ek het jou uit hierdie wêreld uitgehaal, en ek het jou in 'n nuwe wêreld geplaas, waar geen verwronge idee weer toegelaat moet word, van mense wat siek is in hulle eie siele, dis die Griekse woord, hulle siek in hulle eie siele, en hulle wil die evangelie van Christus verwrong, verdraai, 'n ander evangelie bring, en God het jou verlos van dit ook, sodat jy, as jy die kennis het, kan niemand jou weer verwronge laat raak in hierdie wereld of hierdie verdorwenheid wat deur begeerlikheid in die wereld plaasgevind het. En hierdie begeerlikheid is 'n sielsiek persoon. Dieselfde woord, 'n sielsiek persoon wat sy sielsiekte aan jou wil oordra. 'N sielsiek persoon wat sy sielsiekte aan jou wil probeer oordra om jou te probeer beoortuig of beïnvloed om van hierdie goddelike natuur van jou ontslae te raak.
en weer een sondige natuur aan te hang. Alright? Wat doen die mensen betekenen? Hulle wil ons nadat ons uit die duisternis naar die licht gekom het, probeer hulle die hele tijd om jou naar die duisternis toe terug te brengen. Hulle probeer jou die hele tijd weer om een slaaf te maken. En dit is mensen wat zielziek is in hulle eie geestes. En omdat hij gebrandmerk is in sy eie zielziekte, wil hij jou beïnvloed zodat jij weer op diezelfde standaard kan komen als wat hij is. En God sê, hier die beloftes wat ik jou gegeven. Het is belofte wat voor jou sê, dat jij vrijgemaakt is van die invloed van enige zielziek persoon. En daarom deelgenote kan word van sy goddelijke natuur, nadat jylle die verdorwenheid ontvlug het, wat hier begeerlijkheid in die wereld is. Hier die zielziek persoon het een begeerlijkheid om jou oor te brengen vanuit een gezonde positie naar God, naar zijn eigen ongezonde zielziek toestand. En dat is die begeerlijkheid wat hier die mensen en juist daarom, sê nou, en nou sê Petrus, juist daarom moet je met aanwending van alle ijver bij jylle geloof voeg die deeg en bij die deeg die kennis. Ek is in vers 5. Daarom moet julle, dit is niet iets wat hy sê om gered te word. Die kerk gebruikt dit altijd, of die godsdienst gebruikt dit altijd, om hier die paar verse wat volg, gebruikt te worden om te sê dat jy is nie gered nie. Maar juist omdat je gered is, sê Petrus, ik daag jou uit. Ik moedig jou aan om God op die proef te stellen op grond van hier die beloftes dat hij jou deel van zijn goddelijke natuur gemaakt heeft. Sê, zet alles in jou vermoe. Alright? Doen alles in jou vermoe. Daarom moet je met aanwending van alle ijver bij jou geloof voeg die deeg en bij die deeg die kennis. Alright? En hier die kennis, zoals ik jou gezegd heb, is die kennis wat je ontvangt het toen je God op die proef gesteld hebt en waar gevind het dat Godse beloftes waar is. Nou, zij moet alles wat in jou is, beskerm hier die ding. Voeg dit bij. Doen alles in jou vermoe om in hier die toestand te blijven wat God jou in geplaatst heeft, zodat jij niet weer gecontamineerd kan worden door mensen wat zielziek is. Die andere skrif sê mensen wat gebrandmerk is in hulle eie gewete. Mensen wat niet weet dat hij een oorwinnaar is, nie, wat blij onder slavernij en jou wil terugtrek na slavernij toe. Moet niet toelaat dat het gebeur. Voeg alles in jou vermoe om in jou gewete en in jou kennis en wat je in jou die helm van die verlossing het, om te blij in die beloftes wat God jou gegeet, dat jy nooit weer slaaf sal word nie, dat jy nooit weer verloren sal gaan nie, dat jy nooit weer van God afvallig gaan word nie, dat jy diezelfde natuur, diezelfde gerechtigheid en diezelfde geloof als God het, om te blij in dit waarvoor Christus die prijs betaal het. Moet nie toelaat nie, sê, voeg alles bij. En bij die kennis die selfbeheersing en bij die selfbeheersing die leidsaamheid en bij die leidsaamheid die godsvrug en bij die godsvrug die broederliefde en bij die broederliefde die naaste liefde. Want als hier die dinge bij julle aanwezig is en toeneem, dan laat het julle nie ledig en onvrugbaar tot die kennis van onze Heere Jezus Christus nie. En hier die kennis is die ander een wat ek vir jou gesê, wat net die woord gnostis is. Alright? Die kennis wat jy deur ondervinding en experimenten op God op die proef geplaas het, of die beloftes op die proef geplaas het, en bevind het dat hier die beloftes die waarheid is. En daarom sê jy moet alles in jou vermoe doen, om hier die beloftes wat God jou gegee het, in jou gewete, in jou kennis, in jou menswees, in jou siel, in jou hele wese hou, en nie toelaat dat dit weer besoedel kan word nie, want as jy dit het, als je hier die kennis hebt, dan weet je waartoe God jou bemachtig het, en je weet wat God voor jou gegee het, en je weet waartoe jij in staat is, en je weet wat je voor God kan doen, omdat je hier die kennis hebt, en Christus heeft het voor jou moontlik gemaakt om hier die kennis te kan verkrijgen. Daarom sê Petrus, als je hier die kostbare geloof hebt, moet je alles in jou vermoe doen, dat niemand jou ooit weer zal beïnvloeden. Om hier die kennis te laat kanselleren in jou leven nie. Want hier die kennis, dat daar geen misleiding in jou leven zal plaatsvinden.
Want zonder kennis is misleiding makkelijk om in te stap in je leven. En jij kan verloor wat Christus voor jou door sy bloed bewerkstellig het. Onthou net een ding. Dus ik kom dat het so belangrijk is. Als jij van genade wil terugbeweeg naar dit wat voor genade was, en jy van jou werken of van jou wet of die invloed van ander mense staat maak wat hulle in jou leven insit om jou te meet aan jou goddelijkheid, dan verval jy van genade. Dan is al hier die beloftes van niks en nul waarde in jou leven nie. So daarom is het belangrijk dat ons weet wat God ons uit genade geskenk het en ons daar die kennis moet hê van wat God ons gegeet. Hy sê want in vers 9, want hy by wie die dinge nie aanwezig is nie, is blind en kortzichtig en hy die reiniging van sy vorige sondes vergeet. Alright? Hy sê, jy moet hier die goed, jou toestand of jou positie in Christus van so aard beoefen, want mense wat het nie beoefen nie, en wil bly teruggaan naar die verkeerde dinge toe, het die vorige sondes vergeet waar het kom, die reiniging van sy vorige sondes vergeet. Hy het vergeet waartoe God om uitgehaal het, waar, wat de positie God om geplaas het, en wat hy nou is. Daarom broeders, moet julle des te meer beijver om julle roeping en verkiezing vast te maak. Alright? Waartoe het God jou geroep? Hy het ons geroep in vers 3, immer sy goddelike krag het ons alles geskenk wat tot die lewe en godsvrug dien, deur die kennis van hom wat ons geroep het. Alright? So Petrus sê, jy moet jou roeping vastmaak, deur hierdie kennis wat jy het, te beoefen, om soos God op te tree. Annelie, om jou roeping en verkiezing, daarom broeders, moet julle jou des te meer beijver om julle roeping en verkiezing vast te maak. Jy doen alles in jou vermoë om dit waartoe God jou geroep het, om heilig, geregverdig en reg voor God te wees, deur die prys van Jesus Christus, om dit te beoefen en God op die proef te stel, deur dit te doen sal jy jou roeping vastmaak. En baie mense sê, ons moet ons roeping uitlewe, ons moet doen en alles in ons vermoë, ons moet reg lewe, ons mag nie vloek nie, ons mag nie dit nie, ek moet my roeping uitlewe, en dit het niks daarmee te doen nie. Dit gaan oor, jy moet jou roeping vastmaak op dit wat God jou beloof het, en dit wat Christus Jesus op die kruis bewerkstellig het, en dit wat deel van jou leven geword het, as gevolg van die genade van God en sy gerechtigheid wat aan jou geskenk is. En daarom sê, jy moet dit vastmaak. Jy moet jou roeping en jou verkiezing vastmaak. God het jou uitgekies uit die verdorwe wereld. Hy het jou deel van sy goddelijkheid gemaakt. En hy sê, dit is wat jy moet vastmaak, en nie weer verlore kan raak in een wereld van mense wat sielsiek in sy eie gees is. Annelie, is daar iets wat jy wil vraag? Ek denk ek gaan dit hier stop. Hy sê, ons wil nie hê dat julle moet meegevoer word deur 'n siek siele, of 'n siek siele, sielsieke leerstelling nie, maar beproef wat God aan jou gegee het, sodat jy kan beproef wat goed en welgevallig is voor God, sodat jy kan staande bly in al hierdie beproewinge van mense wat sielsiek is, en dit na jou kant toe gooi om vertwyfeling te bewerkstellig in jou posisie as kind van God. Hierdie kostbare geloof, beskerm dit met alles wat in jou is, met jou deeg, met jou selfbeheersing, met jou toegewydheid. Beskerm dit met alles wat in jou is, en wanneer jy dit doen, sal jy jou roeping en verkiezing vastmaak, as gevolg van die kennis wat jy opgedoen het, van dit wat jy God op die proef gestel het, en dit wat Christus Jesus vir jou bewerkstellig het, op die kruis. Amen. Prys die Here. Ek hoop Petrus gaan vir jou 'n bietjie, ons gaan dalk volgende week 'n bietjie verder, maar ek hoop dat Petrus gaan vir jou 'n bietjie, 2 Petrus gaan vir jou 'n bietjie meer insig gee in dit wat volg op Petrus. Alright, Vader, baie dankie vir die voorreg dat ons om die woord kon gesit.